Maak het even. Wat zie je? Dat was een peli. Lekker, lekker. Lekker, jij Piri? Mooi, mooi. Ik had toch bezig om af te nemen. En ze is zo koren. Maar krijg je ook zo. Nee, nee, die appel anders krijg je het even. Zo naar die groene zero's achter die westelijk koken naar de slag. Hoe dit het gaan dan? Hoe dit het gaan? Lekker. Langtermijn doelwit. Dit wat ons hoort en graag al die hoogte. Baie hartlik welkom hier op hierdie verrigtinge. Dus vir alle swemmers om weg te kom van die swemmat se looparea. Ek sien wie daar's 'n blou spannetjie. Ek sou jammer ek het nie jou naam nie. Kom asseblief weg van die swemmatarea asseblief. Event number 2. Hoi, Kyla! Ik zie met die keelswingkips, dan alsjeblieft van mij af. Dus daar waar staan die groep wat niet. Roe, Hannes Kroe, Kreer, Jan Tron, Cornus Schoenen, Carla Problem, Erna Kreer, Antoinette Voets, Johan Kleina. Wat maak je? Ik waard zo Die is vertrekt met een nieuwe ritme. Dit ons voor Nathania van die kerk van Combined Independent Schools. Waar het geluk meisjes. Lekker Janko! Dank u. Is die koers gaan? Altijd. Gaan het? Lekker. Wat gaan hier aan? Wat was die boos? Dus je kan jullie niet braaien. Kan jullie niet eten? Kan jullie niet eten? Ja. Jij hebt de laatste ene keer afgelopen. Ik denk zo. Ik weet wat het is. Ik denk zo.
Hulle kyk weer sien. As die woord nog gaan trou die beoordelaars. Super slim. Weet jy, is dit die woord wat nog moet gaan? Dis van die wors wat nog moet gaan. Die ander is daar in die diepvries. Spys my ander bors aan jou. En ek heb vars pannekoeken. Is dit sop of pannekoek hier, Aubrey? Lekker jy. Kyk nou wat gaan hier. Wat verkoop jy daar so? Kaartjies. Dit is nou geen geproef. Heerlijk. Nee, nie. Dis maar jy's woelig, hè? Dis die wors, dis die wors. Ek steel nie idees nie. Die mense wat moan met die wors rou is, Ja? word nou is skuld. Dan moet my skaap daar in die kantoor kom soek. Wat is dit? Wat sê jy? Ek sê niks, wat sê jy? Ek weet wat jy dink, want hy is die film se tuin. Ja, maar nie hierdie tipe film nie. Okay.